Hier is Flynn. Flynn is 'n blink groen klein brommer en vandag is Flynn gereed vir 'n splinter nuwe dag. Flynn stap vrolik langs die tuinpaadjie. Sy takkies tik sag teen die grond. Alles voel rustig en vredig. Skielik sien Flynn iets raak. Hy stop en kyk 'n bietjie nader. Flynn bly baie stil. Sy vlerkies blink in die sonlig. Hy luister mooi. Wat was daardie geluid? Flynn voel nuuskierig. Iets naby het aandag nodig. Stadig volg Flynn die geluid deur die tuin. Stap vir stap beweeg hy vorentoe. O nee! Flynn sien 'n klein blommetjie. Die blom lyk moeg en hartseer. Flynn voel bekommerd. Flynn weet wat om te doen. Baie versigtig help hy die klein blom. Soms beteken selfs klein hulp baie. Kyk, die blom voel reeds beter. Flynn glimlag. Dit voel goed om te help. Flynn sit rustig in die warm son. Hy voel kalm. Hy voel gelukkig. En Flynn leer iets belangrik. Vriendelikheid maak die wêreld helderder. Die einde. Soete drome.